Goeiedag, baie welkom by hierdie oordeenking. Ek is omdat ons is wanneer ons aanbid. As jy nou vir 'n oomblik jou handpalms oop op jou skoot sou lê. Ja, net as 'n teken van ek's hier. Ek's oop om te ontvang. En dan net so een of twee keer diep asemhaal. Net teenwoordig raak in hierdie moment. En nou nooi ek jou. Dink saam met my aan 'n tafel. Nie 'n spesiaal versierde, indrukwekkende tafel nie. Ons eetkamertafels elke dag by die huis. Dalk 'n ou kombuistafel soos die van ons oupas en oumas, né? Die met merke van jare se stories. Of die plastiektafel daar in my tuin waar die son soms hard en warm skyn en ons tee al lou warm is. Ek weet nie van jou nie, maar dit was al die plek waar ek aanbidding beleef het. In Handelinge 2 lees ons van die eerste gemeente. Al die nuwe volgelinge van Jesus wat saam geleer het, saam gebid het, saam geëet het, ja, en God geprys het. Kom ons lees daarvan. Dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl hulle God geprys het. Nou wanneer ek dit lees, dan hoor ek nie noodwendig 'n plan vir die eredienste nie. Ek hoor iets van 'n ritme van 'n manier van lewe saam. 'n Ritme van teenwoordig wees by en vir mekaar. Van mense wat God nie net gesoek het nie, maar saam hom ontdek het. Daar aan tafel, ontdek het in mekaar. Ek onthou een aand in my weermagjare by 'n gemeente waar ek bedien het. Ek was genooi na lidmate se huis vir aandete. Alles in die huis het vir my gewys, hulle trek baie swaar. Ons het aan tafel op stoele gaan sit wat nie noodwendig ook by mekaar gepas het nie. Tafel was gedek, baie eenvoudig, opvallend vir my die papierborde. Ons het hande gevat en ek het soos altyd wanneer ek saam met ander mense eet gesê, God is hier saam met ons, en ek het gebid. En toe ons begin eet, so amper sonder waarskuwing, begin die vrou huil. Ek het my mes en vurk so effe ongemaklik neergesit. En haar woorde tref my. Ek kan amper nie dink dat God hier saam met ons aan tafel is nie. En daardie eenvoudige tafel, daar by daai tafel, met die kos nie perfek nie, die stilte tussen ons, tasbaar, het daar iets groots gebeur. Nie 'n preek nie, nie 'n lied nie, maar 'n teenwoordig wees by mekaar, maar God was ook daar. En in daardie oomblik het ons hom 'n erkenning gegee, met ons gebed aan tafel, ons oë na hom gedraai, hom aanbid. Dit was heilige grond. Wanneer laas het jy ete beleef wat vir jou heilig gevoel het? Nie heilig soos in formeel of stil nie, maar heilig soos in God is hier aan hierdie tafel, hier by ons in hierdie oomblik. Dalk wil jy nou weer saam met my jou handpalms oopdraai op jou skoot. Alweer stadig en diep asem. En terwyl jy dit doen, sê in jou hart, aanbiddend, ek is hier, Here, en ek sien U. U is welkom by my hier aan tafel. Is juis in ons openheid, nê, ons gewilligheid om saam met ander teenwoordig te wees vir mekaar, maar juis ook vir God. Jesus self was gereeld saam met ander aan tafel, by Levi die tollenaar, Martha en Maria, by Fariseërs, selfs by 'n man soos Simon, iemand wat hom wou toets. En by elke tafel het daar iets besonders gebeur. Hy het nie net geëet nie. Hy het geopenbaar. Hy het vrygemaak. Hy was ten volle teenwoordig in sy God wees. Onthou jy die Emmausgangers? Ek sien hom sit met die brood in sy hand. En toe hy dit breek, daar herken hulle hom. Want aan tafel word God sigbaar. Ek dink is goed om onsself te herinner dat aanbidding nie net op Sondag by ons byeenkomste gebeur nie, maar ook gebeur wanneer ons iemand nooi om te kom sê, kom sit en eet saam met my. Wanneer ek luister, wanneer ek sê, hier aan tafel, Kom ervaar hoe dit is om welkom te voel. In daardie oomblikke, tafel word 'n kansel. Die gesprek word 'n gebed. Die eenvoud in saam met God wees, dit word ons aanbidding. En as 'n gemeente, as 'n geloofsfamilie, word elke ete, elke gesprek 'n kans om te sê: God is goed. Hy is hier en ons aanbid hom. Nou is vir jou 'n uitnodiging. Nooi iemand vir ete of vir tee, iemand wat dalk alleen is of iemand met wie jy lanklaas kontak gemaak het. Hoe ook al, nooi iemand. Sit saam aan tafel. Jy hoef nie 'n Bybelstudie te hou nie. Jy hoef nie 'n King James taal gebed te bid nie. Net voor julle eet, vat hande en raak bewus van Jesus wat ook daar by julle is. En om julle te help daarmee sê net: Jesus, U is welkom hier by ons. Want as hy daar is, dan is dit aanbidding. Kom ons aanbid hom saam. Heilig is U naam. Heilig is U naam. My knieë buig, my tong bely. Heilig is U naam. Heilig is U naam. Heilig is U naam. My knieë buig, my tong bely. Heilig is U naam. In die naam van Jesus Christus. Amen.